Ek en die Agrimark span is hierso op staanplaas H12 Moby Lodge en hierso aan my regterkant Moby G en aan my direkte regterkant Piet, baie dankie dat jy vir ons tyd gemaak het. Baie dankie Willem, dankie dat julle by ons kom kuier. Dis 'n voorreg. Man, nou ek moet vir jou sê, dit is duidelik dat die DNA van Moby Lodge direk in Moby G ingetrek het. Ja. En as ek so kyk, is dit nie alle golfkarretjies word en is gelyk gebou nie. Nou, julle het vier verskillende reeksies, so ek weet daar is meer, maar kom ons begin van 'n punt af. Werk my deur, vat my deur wat bietjie anderster uniek is en wat staan uit. Ja, absoluut. So Moby Golf Cart is 'n sustersmaatskappy van Moby Lodge, soos jy teregtelik ook gesê het. Die DNA kan jy duidelik sien deurtrek. Kenmerke van die Moby Golf Cart is 'n enkel gietstuk. Wat beteken dit vir ons? Dis 'n lanklewende produk. Jou kleur byvoorbeeld van die veselglas, omdat dit 'n enkel gietstuk is, gaan presies dieselfde lyk 15 jaar later. Wat laat hom uitstaan is, as ons nou hierdie golfkar, hierdie is ons 2-seater. Alle golfkarre, al die Moby golfkarre kom met 'n sonpaneel op die dak. So Okay. dit maak dit baie uniek. Laai dit die battery dan terwyl jy ry? Dit laai die battery. So jy gaan baie meer uit jou battery uitkry. Het 'n lithiumstelsel in. Maar wanneer jou battery nou gaan pap wees, sal ek sê gaan gooi vir ietsie in om te drink. Wel, ek sien ook klaar daar op die punt is hier. Ek dink kom ons werk bietjie so toe. 4 sitplek. Dis die 4 sitplek. So ons het 'n 4 sitplek wat jy kan sien, al 4 sitplekke kyk vorentoe. Ons het ook selfs 'n 6 sitplek. Ons bou hulle vir Dubai waar al 6 sitplekke vorentoe kyk. Baie uniek is 'n 40 liter pakplek. Op al ons golfkarre het 'n 40 liter pakplek in die neus en dan ook natuurlik in die vloer het jy 'n yskas. So jy kan jou koeldranke daar ingooi met lekker ys en dit hou jou binne in die vloer. Binne in die vloer koud. Ja. En selfoonlaaier, ek dink ek het 'n punt daar so gesien. Dis reg, hy het reeds selfoonlaaier in. Ook baie gerieflik op die golfkarre is natuurlik die ingeboude watertank. So hy het 'n ingeboude watertank wat gaan daar waar jy gaan. Die manier hoe ons die golfstokke agter kan pak is of regop en jy het baie ekstra spasie voor die sakke, of natuurlik in jou golfsakke dan soos jy shoot, sodat die golfer sal weet dat jy hom skuins kan laai, wat baie ouens verkies. Ja. En natuurlik eindig dit nie net by die golfkarretjie self Dis op reg. nie. Is hierdie 'n utility? Ek meen, So Moby Golf Cart is ook, jy weet, estate living. Wanneer jy golfkarre begin in die estates gebruik, ontsettend gewild. Wanneer die kinders skool toe ry of wanneer jy gym toe ry binne in die estate, baie baie gewild. En dan het ons natuurlik ook vir die plaas, die bosveld, die loader wat baie gewild is. So 'n loader kan jy nou gebruik vir utility op jou plaas. Ons kan ook verskillende bins op hom sit. Ons kan byvoorbeeld 'n linne bin op hom sit, dan gebruik hulle hom weer by hotelle en by gastehuise. Ja. Gerieflik, gemaklik en ook die regte kleur. Die regte kleur. Die regte kleur vir die bosveld en jy kan sien ook die wiele. So die wiele, ons het disc brake wiele op ons golfkarre wat ons gebruik. En ons het ook natuurlik die groter 13 duim wiele. So jy het nie jou klein golfkarretjie wielietjies nie. Jy sit ook binne in jou golfkar. Wanneer jy in 'n Moby golfkar gaan sit, sal jy onmiddellik voel ek sit binne in hierdie kar, nie soos 'n normale golfkar waar ek voel Jy voel ek sit asof jy buite of bo op die Dis kar reg, sit nie. Dis Dis reg. reg. Nou Piet, en ekskuus, ek val jou nou in die rede, maar die enjin. Ek meen, is daar opsies? Wat is Daar is so 'n normale golfkar kom met 'n 2.7 kilowatt motor, almal elektries natuurlik. Ons het twee opsies, ons het 'n 4 kilowatt motor wat reeds baie sterker is as die 2.7 en dan het ons 'n 5.5 kilowatt motor wat natuurlik baie krag vir jou gee. Jy kan dan jou neus in die lug Ek druk. dink jy kan omtrent jou neus in die lug druk, ja. Ons het byvoorbeeld ook die ambulans Moby golfkar opsie. Dit is wat jy nou op die sportvelde sal sien. Met 'n stretcher van die sportveld af op die Moby G ambulanskar tot by die ambulans of die helikopter tot by die hospitaal, gebruik dieselfde bed wat natuurlik dan op deur die golfkar gemonteer is. Ja. Nou okay, nou kom ek Hier is sê wat vir jou. dinge interessant raak. Hier gaan ons nou na 'n punt toe. En ek sien daai mooi krane. Ek het hulle al van tevore gesien. Vertel my net meer van wat hier aangaan, want hierdie lyk soos 'n besigheid wat nogal aandag kan trek. So dis ons Moby G cooler. Ons gebruik hom op golfdae natuurlik waar dinge baie interessant raak en baie gerieflik is wanneer jou golfkar sommer met die tap bier by die verskillende punte kan gaan staan en wag vir die manne se droë kele. So dit is so hy lyk nie net so nie, hy's prakties en werk hy ook. Hy werk natuurlik, jou keel is seker al droog. Jy kan hom Keel is natuurlik baie toets. droog. Ek wil net gou kyk wat maak hy hierso. O my. Jee. Wel, in daai geval, nee. Daar's hy. Piet, gaan ek vir jou sê baie dankie vir jou tyd. Vir die Nampo-gangers, kom maak gerus 'n draai hierso by Moby G, Moby Lodge se span. Baie dankie vir jou tyd. Dankie Willem. Ek gaan hierdie enetjie kop toe skiet. Lekker dag vir jou. Shots.